Matteus hoofstuk 5 Toe Jesus die menigte mense sien het hy in die berg opgegaan nadat hy gaan sit het het sy disippels na hom toe gekom en hy het hulle geleer en gesê geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel geseend is die wat treur want hulle sal vertroos word geseend is die sagmoediges want hulle sal die nuwe aarde ontvang Pasient is die wat honger en dors na wat reg is want hulle sal versadig word geseend is die wat barmhartig is want aan hulle sal barmhartigheid bewys word geseend is die wat rein van hart is want hulle sal God sien geseend is die vredemakers want hulle sal kinders van God genoem word geseend is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is Wat aan hulle bo die koninkryk van die hemel. Geseend is jy wanneer die mense julle terwille van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die provoete voor julle net so vervolg. Julle is die sout vir die aarde. Maar as sout verslaan het, hoe kry 'n mens dit weer sout? Dit is niks meer werd nie. Dit word buitekant weggegooi en die mense vertrap dit. Jy is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander en dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so vir mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, Verheerlik. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak, en die mense sou leer sal die minstige ag word in die koninkryk van die hemel maar wie die wet gehoorsaam en anders sou leer sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel ek sê vir julle as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs nie sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie julle het gehoor dat daar van die oudtyd af aan die mense gesê is jy mag nie moord pleeg nie En elkeen wat moord pleeg, is strafbaar voor die regbank. Maar ek sê vir julle, elkeen wat vir sy broer kwaad is, is strafbaar voor die regbank. Verder, elkeen wat sy broer uitstel vir 'n gek, is strafbaar voor die Joodse raad. En wie hom uitskel vir 'n idioot, is strafbaar met die helse vuur. As jy dus jou gawe na die altaar toe bring, en dit jou daar byval dat jou broer iets tien het, Laat tannio hou daar by die altaar en gaan maak eers vrede met jou broer en kom dan en bring jou gawe. As iemand 'n regsake teen jou begin, kom betyds tot 'n skikking, solank jy nog same met hom op pad hof toe is, sodat hy jou nie voor die regter bring en die regter jou aan die polisie oorgêe en die jou in die tronk sit nie. Dit verseker ek jou, jy sal sekerlik nie daar uitkom voordat jy die laaste sent betaal het nie. Julle het gehoor dat daar gesê is jy mag nie egbreek nie. Maar ek sê vir julle, elkeen wat na 'n vrou kyk en haar begeer, het reeds in sy hart met haar egbreek gepleeg. As jou regter oog jou laat struikel, haal hom uit en gooi hom van jou af weg. Want dit is vir jou beter dat net een van jou ledemate verlore gaan as dat jou hele liggaam in die hel gegooi word. Of as jou regterhand jou laat struikel, koop hom af en hoëm van jou weg want dit is vir jou beter dat net een van jou ledemate verlore gaan as dat jou hele liggaam in die hel beland. Daar is gesê elkeen wat van sy vrou skei moet aan haar skei brief gee. Maar ek sê vir julle elkeen wat van sy vrou skei behalwe oor oorspel maak dat sy eegbreekpleeg en iemand wat met die geskeide vrou trou pleeg ook eegbreek. Fadder het julle gehoor dat daar van die oudheid af van die mense gesê is jy mag nie jou eed verbreek nie en 'n eed in die naam van die Here moet jy nakom. Maar ek sê vir julle moed glad nie 'n eed aflê nie. Nie by die hemel nie, want dit is die troon van God. Nie by die aarde nie, want dit is die rusplek vir sy voete. Nie by Jerusalem nie, want dit is die stad van die groot koning. Jy moet ook nie jou kop op die spel plaas as jy eed aflê nie want jy kan nie een haar wit of swart maak nie laat julle ja eenvoudig ja wees en julle nee nee wat meer gesê word as dit kom van die bose jy het gehoor dat daar gesê is 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand maar ek sê vir julle julle moet julle nie teen kwaadwillige mense verset nie as iemand jou op die regterwang slaan draai ook die ander wang na hom toe As iemand jou hof toe wil vat om jou onderklere te eis, gee hom ook jou bokklere. As iemand jou dwing om sy goed 1 km ver te dra, dra dit vir hom 2 km. Gee aan hom wat iets van jou vra en moet hom wat van jou wil leen nie afwys nie. Jy het gehoor dat daar gesê is jou naaste moet jy lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle bid vir die wat julle vervolg sodat julle kinders kan weet van julle Vader in die hemel hy laat inder sy son opkom oor slegtes en goeies en hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen as julle net die lief het wat vir julle lief het watter loon kan julle dan nog verwag maak die tollenaars nie ook maar net so nie en as julle net julle broers groet wat doen julle meer as anders Magty hyde nie ook maar net so nie. Wees julle dan volmaak soos julle hemelse Vader volmaak is.